Josef het gedroom van sulke koring wat voor hom gebuig het en hy was in die middel en dit het beteken hy gaan eendag 'n ander koring raak. Die boeties het gesê ons gaan nou 'n groot gat grawe en as Josef hier aankom gaan ons hom ingooi. En toe Josef kom toe vang die boeties vir Josef en gooi hom in die gat. Ek vertel dat hulle het hom daar so in die bos gevind. Toe lê sy kleed daar so met bloed op die kleed. En hulle het dit hom gevang. Hallo, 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 maaitjies. Baie welkom hier by Oom Schallie. Ons gaan bietjie vandag stories vertel uit die... Ons Storie Ark! Ek kan nie mooi hoor nie. Sê weer... Storie Ark! Storie Ark, dis reg, ja. Nou, ons gaan vandag oor... Ons het al dit gesê, ja. Ons gaan vandag oor Josef praat. Ek wil weet, wie van julle het 'n boetie? Ek. Alright, wie van julle het 11 boeties? Nee! Nie 11 boeties nie, nee. Nou, Josef... Ek het 3 boeties! Hulle het 12 kinders in huis, maar nie... Is dit? Wow, nou net so was Josef hulle ook 12 kinders gewees en hulle was allemaal boeties. Josef was die gunsteling boeties, so sy pa het vir hom 'n baie spesiale geskenk gegee. Weet julle wat is dit gewees? Ja. Wat was dit? Precies dit, dit was 'n prachtige jas met sulke mooi kleren. So hy het soos 'n model rondgeloop met sy mooi jas. Weet julle wat se modelle? Wat so mooi met hulle kleren loop. So het Josef geloop met sy mooi kleren. En hy het vir al sy boeties sy mooi jas gewys. Maar eendag het Josef 'n droom gehad. Wie van julle het al gedroom? Ek. Nou Josef het ook gedroom en hy... Josef het so gedroom, nee? Hy het gedroom dat elke een van sy boetie het sulke koring. Droom jy nie baie nie. Hy het gedroom elke een van sy boeties het so 'n koringaar wat voor hulle staan en ewe skielik toe spring hierdie koringare uit hulle hande. Woeps, toe staan almal weg. En weet julle wat doen hulle toe? Hulle buig toe voor Josef sinne. En hy sê vir sy boeties, dis wat ek gedroom het. Hulle sê, Josef, boetie, is jy mal? Ons gaan mos nooit vir jou buig nie. Jy is net ons klein boetie. Ons buig nie vir ons boeties nie. En Josef sê, oké. Okay. En toe later, toe Josef weer 'n keer 'n droom. Toe droom hy oor ster, soos hierdie. Wie van julle het al die sterre gesien? Right. Hy het... Net so, ja. So blink oog sterretjies het hy gesien, saam met 'n maan en ook die son. En weet julle wat gebeur toe? Soos wat hulle allemaal daar is... Toe beweeg hierdie sterre ewe skielik. En toe het almal van hulle en die maan en die son almal voor Josef se sterretjie gebuig. En weer 'n keer, toe sê hulle, ek weet nie wat dit beteken nie. Toe sê hulle, Boetie, ons gaan nie voor jou buig nie. En sy pa sê ook vir hom, Josef, wat 'n vreemde droom het jy? Ons gaan nie voor jou buig nie. Josef was een van die boeties wat toe nou nie baie populêr was. Die boeties het nie baie van hom gehou nie, nee, want hy was voorgetrek gewees en almal hou meer van hom en hy dink hy is beter as almal. So eendag, ek weet nie of julle dit geweet, toe was al die boeties ver in die velde gewees, laat hulle nie meer die huis kan sien. So hulle pa het nie geweet waar is hulle nie. Toe sê vir Josef, Josef, gaan jy gou 'n bietjie na jou boeties toe en gaan kyk of hulle okay is, want hulle is seker honger. Dink julle hulle word honger so in die veld in die son? Ja, hulle het honger en dors. So Josef gaan toe met sy mooi jas en hy gaan soek sy boeties. So die paard is, toe sien sy boeties, daar kom Josef aan. En hy kom met sy mooi jas. En hulle sê vir mekaar, boeties, ons is al bietjie moeg vir Josef. Ek dink, ons moet Josef doodmaak. En die oudste boetie sê, nee sies, jy mag nie mense doodmaak en dis ons boetie. Ek het 'n beter idee. Weet julle wat was sy idee? Nee. Kom ons vat 'n graafie, hè? En dan grou ons 'n diep gat hier in die grond. 'N baie diep gat. En as Josef hier aankom, weet julle wat doen ons? Gooi hom in die gat? Ons gooi hom in die gat. Dan kan hy nie uitklim nie. Dan het ons hom nie doodgemaak nie. Hy het net per ongeluk in die gat geval, sê ons vir papa. En dan kan ons maak wat ons wil. So toe Josef daar aankom, weet julle wat doen hulle? Hulle gryp sy jas, trek hom uit en hulle gooi vir Josef, woeps, daar in die gat. En hulle besluit, dit was die regte ding. So ons loop toe verder.
Nee, in 'n groot gat wat 'n hele mens kan vat. So groot ene, ja, wat 'n hele mens kan daar inpas en hy kan nie eers uitklim nie, so diep is dit. En toe hulle toe bietjie verder loop, toe sien hulle daar kom sulke diere. Wat is die diere met daai vreemde rug? Kamele. Kamele, ja. Hier kom 'n klomp kamele en mense hier aan. Hulle maak toe plan en sê, weet julle wat? Ons het 'n beter idee. Ons gaan vir Josef soos 'n sak aardappels aan hierdie mense verkoop. En toe die mense kom, toe sê hulle, "Mooi, okay, ons gaan hom as 'n slaaf vat." So hulle gee toe vir die boeties 'n klomp geld. En daar vat hulle vir Josef en hulle gaan na 'n ver land toe. Weet julle wat? Egypte, dis reg. Dis warm in Egypte, nê. Nee. Hulle het toe al die pad Egypte toe getrek. En wat doen die boeties toe? Toe sê hulle, "Maar o God, wat gaan ons nou vir pa sê?" Hulle vat toe Josef se jas en hulle skeer hom in stukke en hulle vang 'n bokkie en hulle skiet die bokkie en hulle vat die bokkie se bloed. Hulle gooi dit 'n bietjie daar oor die jas en toe vat hulle na hulle pa toe en hulle sê, "Pappa, ons is so jammer. Toe ons Josef kry, toe was hy klaar weg. Ons dink 'n dier het hom opgeëet. Hierdie is al wat oorgebly het, is net die jas en bloed." Is dit die waarheid gewees? Nee. Hulle stout, hulle het gejok. Hulle het vir Josef verkoop. Maar hulle pa, dink julle hy was bly? Nee. Hy het gehuil en gehuil en gehuil. En waar's arme Josef? In Egypte. By die Egypte is 'n lelike Daar was lelike mense hier. Daar is baie lelike mense in Egypte gewees, ja. En volgende keer gaan Oom Schallie vir julle vertel wat het Josef in Egypte gedoen. Ek wil hê julle moet vir my eers doen. Ons gaan almal ons oogies toe maak, dan bid ons vir onsself. Ons God en Hemelse Vader, ons wil vir U dankie sê dat ons boeties en sissies het en pappas en mammas wat vir ons lief is en mense na wie toe ons kan draai. Maar ons wil U vra om ons te help om nie ook lelik te wees met ons boeties nie. Om nie te jok nie en om uiteindelik nie met ons boeties so lelik te wees dat hulle weggestuur word nie. Ons vra dat U met ons sal bly en ons vol liefde en vreugde sal laat lewe. Dit vra ons nie omdat ons het verdien nie, maar alleen uit U genade uit. Amen. Amen. Daar sê, maaitjies, dit was baie lekker. Volgende keer vertel Oom Schallie as 'n bietjie meer. Tot sien.